Die vijfde seizoen van Landbou Weekliks is hier. Ek, JP Kuyter en die Landbou Weekliks span sien uit om saam met jou te kuier. Die week besoek ons die wildboer Martin Skooman, wat 'n omvattende besigheid bedryf. Ons gesels mechanisasiesake saam met Afgri en saadsake saam met Diekelp. Ons loer in by Northmac vir die nuutste in mechanisasie en herlewingslandbou kom onder die loep. Dok Vafa is ouder gewoond op sy pos en dan is daar natuurlik ook ons hinterland kuier, ons kalender en kompetisie. Moet dit nie misloop nie. Afgri, jou landbouvernoot vir generasies.